Amen, prys die Here. Is dit nie lekker om die Here te dien in so 'n Pinksterbeweging? Ons kan hard sy naam aanroep, ons kan ons hande klap, ons kan dans. Dit is vir my so heerlik en ek dank die Here en ek eer die Here vir elke geleentheid wat ons het, wat die Here skep, wat ons as gelowiges bymekaar kan kom om hom te verheerlik en om te hoor en te vertel van sy wonderdade. Dit is vir my elke keer so 'n voorreg om by mekaar te wees. Nou, ons het verskillende geleenthede en Woensdag aand was dit vir my ook 'n voorreg om by die bidtuur te gewees het. En daar het ons impakstudente vir ons vertel van hulle uitreik in Zambië en dit was vir my so besonders geweest en ek het so begeerte in my hart gekry van Here, ek wil ook u naam so gaan uitdra soos wat hulle dit gedoen het, want as 'n mens mos van die Here praat, dan kom daar so 'n blydskap in jou hart, iets wat jy nie vir iemand anders te kan vertel nie. En Vrydag aand weer hier met ons gebedsuur was dit vir my net so hemels. Dit is so lekker om op 'n Vrydag aand te kom bid en om die Here se aangesig te soek. Dit is daar waar ons laste by sy voete kan neerlê en net met ons kop by sy voete kan lê en ons alles by hom kan los. En vir my is 'n Vrydag aand baie baie spesiaal. En die Here het hierdie Vrydag aand met ons gedeel deur sy Gees en hy het ons weer opgewek tot ambassadeurs vir Christus. En dit is so dit is so na aan my hart, want dit wat die Here vir my gegee het om vandag met u te deel, val daarmee saam. En ek wil ons net eers herinner aan wat is 'n ambassadeur. Ek het dit 'n bietjie gaan opkyk in die Woordeboek. Nou die Woordeboek sê 'n ambassadeur is 'n hoë vlak amptelike verteenwoordiger van 'n staat in 'n ander land, wat die belange en regering van hulle eie land daar verteenwoordig. Die term word ook informeel gebruik vir iemand wat 'n spesifieke organisasie, 'n produk of 'n saak verteenwoordig. Nou ons woon op die aarde, maar ons is hemelse burgers en ons verteenwoordig die hemelse koninkryk. Johannes 17 vers 14 sê, ek het hulle u woord gegee en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie. Ons bly in die wêreld, maar ons burgerskap is in die hemel. Net soos ek nie van die wêreld is nie, is hulle ook nie van die wêreld nie. Nou geliefdes, dit is gewigtige woorde. As iemand na ons kyk, moet hulle absoluut die Here se liefde in ons sien. Ons moet die Here se koninkryk moet ons kan uitdra na hierdie verlore gaande wêreld. Nou een van die noodsaaklikste en die vrugbaarste woorde van 'n ambassadeur is getuig. Getuig met woord en met daad. Jesus het nie die verkondiging van sy goeie nuus aan advertensieborde gaan hang nie. Nee, hy het sy disippels uitgestuur en gesê, gaan wees. Hulle moet net in hulle alledaagse lewe wys en verkondig wat hulle glo. Handelinge 1 vers 8 sê, en dit is vir my so 'n belangrike versie, dit is waaroor ons gaan gesels vandag, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde. Daar's mos 'n spreekwoord wat sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. En as 'n mens baie keer in gesprekke is, dan is dit so hartseer om te hoor waaroor gaan die gesprekke. Mense wil baie keer so graag iets hoor van die Here, maar ons gesprekke as ambassadeurs moet altyd gaan oor koninkryk, koninkrykswerk en oor die Here. Eerstens moet ons in gesprek met die Here wees en daarna moet ons gesprekke oor die koninkryk gaan. Nou daar's geen twyfel in die woord van die Here hoe belangrik dit is om te getuig nie. Daar's soveel verse in die woord van die Here wat ons aanspoor en sê gaan getuig, maak disippels van alle mense. Psalm 66 vers 16 sê, kom luister en laat my vertel, julle almal wat God vrees,
wat hy aan my siel gedoen het. En dit is almal wat God vrees. Dis soos hier moet ons ook van die Here se wonderdade vertel. Nie net vir die vreemdeling nie. So kan ons mekaar aanmoedig, want wat hy vir een doen, kan hy ook vir iemand anderster doen. En jou getuienis bring weer geloof in iemand anderster se hart. Ons lewe moet 'n sprekende, 'n wandelende en 'n handelende getuie vir die Here wees. En ons sien dat hy sê, julle moet die sout van die aarde wees en julle moet die lig van die wêreld wees. Julle is 'n oop boek wat deur die wêreld gelees word en daarmee saam 'n aangename geur wat uit ons binneste kom. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is kan verheerlik. Nie vir julle nie, maar vir julle Vader wat in die hemel is. In 2 Korintiërs 2 vers 14 sê, maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus en wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei, die reuk van sy kennis, want ons is 'n aangename geur van Christus tot eer van God onder die wat gered word en onder die verlore gaande wêreld. Ons is 'n aangename geur vir mekaar en dit was my so mooi dat die Here ons vandag saam gebind het. Ons is 'n aangename geur vir mekaar en ook vir die verlore gaande wêreld. En 2 Korintiërs 3 sê, julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle 'n duidelike brief van Christus is, deur ons diens berei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God. Nou dit is enkele versies wat belangrik is, daar's nog soveel van hulle in die woord van die Here, maar nou kan ons eers weer gaan kyk na ons eerste versie van Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde. Nou kan ons vra, maar wie moet getuig? Nou die teks verskaf self die antwoord, julle sal my getuies wees, en die julle wys hier na die disippels van Jesus. Hierdie disippels het gekom uit die eenvoudige klas van die samelewing, vissers en tollenaars, en elkeen van ons wat 'n disipel van Jesus is, moet 'n vereenvoudiging en 'n vergeesteliking van siel ontvang. Die woord van die Here sê duidelik, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees. Eenvoudige mense, maar tog geesvervuld. 'n Mens kan te groot en te vernaam wees in eie oog om deur die Here gebruik te word, maar nooit te eenvoudig en te gering nie. Die Here roep juis daai geringes om vir hom op te staan. Die Here roep nie die bekwames nie, maar hy bekwaam diegene wat hy roep. Toe die Here 'n herder nodig gehad het, gaan haal hy die hakkelaar Moses in Midian. Toe die verlosser vissers van verlorenes nodig gehad het, gaan haal hy vissers van Galilea. Met die vooraan van Jesus se gevangenskap, met die vorslike intog, het hy vervoer nodig en hy verkies die veragtelike vul van 'n esel. Gideon het ook gesê, kyk, my geslag is die swakste in Manasse en ek self is die geringste in my familie. Maar die Here het anders hieroor gevoel en hy het gesê, ons lees dit in Rigters 6, ek haal dit aan, gaan in hierdie krag van die Here jou God, is dit nie ek wat jou stuur nie. En so is daar baie van ons wat baie voel van, nee, ek is te jonk, ek kan nie dit doen nie, baie voel, ek is te oud, ek kan dit nie doen nie, ek het my tyd gehad, maar die Here roep elkeen om uit te gaan en sy woord te gaan verkondig. Nou, Paulus het ook gekla van die doring in sy vlees en 3 maal gebid dat dit van hom moes wyk, maar God se antwoord was, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in jou swakheid volbring. So kan ons het baie klagtes by die Here, sê nee Here, ek kan nie gaan nie, ek is te gering. Die groot saak is nie wat ek en u is nie, maar wat en wie die Here in ons is, en dit is dit wat ons moet uitdra.
Is u volmaak oorgegee vandag om sy wil en bereid om vir hom te getuig en om hom uit te dra na 'n verlore gaande wêreld? Dink 'n bietjie self, kyk na uself en steek die hand in die boesem. Nou die tweede vraag is, waarom moet ons getuig? Ons teksgedeelte gee self vir ons die antwoord. Julle sal my getuie wees. Met ander woorde, die taak is ons opgelê. Ons kan nie anders nie. Ons moet getuig. Daar's 'n dringendheid in ons moet getuig. Hy beveel ons om te getuig. Julle sal my getuie wees. Dis nie 'n kwessie van wanneer ons daarna voel of ons nie daarna voel nie. Nee, die duiwel sal altyd sorg dat jy nie daarna voel nie. Jy sal byna nooit daarna voel nie. Nou dis belangrik vir onsself en ook vir ander om te getuig, want as jy getuig, dan hoor jy en deur die gehoor kom die geloof. Daar's ook 'n skrifgedeelte in Spreuke wat sê, die siel wat seën word versadig en hy wat laaf word self ook gelaaf. En dit is ook deur getuig. Wanneer jy getuig, dan kry jy ook weer daai geloof in jou hart. Deur vir ander te getuig, groei die saadjie van geloof in jou eie hart. Ons moet ook getuig, al lyk die ons omstandighede vir ons hoe onlogies en hoe onmoontlik. Nou in die Nuwe Testament tref ons juis hierdie onlogiese dinge aan. Daar's 'n paar gevalle. Ons kan maar net dink aan die 10 melaatses. Hy het hulle opdrag gegee om hulle te gaan vertoon aan die priesters en hulle het gesond geword. In die doen van die onlogiese en teenstrydige is die 10 melaatses gereinig. Mens kan ook dink aan Lazarus, alreeds 4 dae in die graf en hy het alreeds ontbind. Ten spyte hiervan sê Jesus, rol weg die steen, laat hy kan opstaan, waarna die opstanding wonder van Lazarus plaasvind. By ons mens lyk baie dinge so onmoontlik. Baie keer sê ons ook, ek gaan nie vir die man langs die straat getuig nie, want al wat hy nodig het is kos. Maar wie weet, juis vandag het hy 'n woord van aanmoediging nodig. So ons moet regtig oor grense heen moet ons gaan en ons moet die woord van die Here gaan uitdra. Toe daar eendag vir 'n dowe man gevra is, waarom hy so getrou die bywoning van die eredienste was sy antwoord, daar's 'n innerlike behoefte in my na die gemeenskap van die heiliges in die huis van my Vader, maar dit is nie al nie. Dit is tot voordeel vir my kinders en tot getuienis van my bure. As hulle 'n dowe man sien wat kerk toe gaan, dan bly daar vir hulle geen verskoning oor nie om tuis te bly nie. En dit is voorwaar, julle sal my getuie wees. Ons moet ook getuig, want die Here vereer ons. In Johannes 15 vers 5 lees ons, ek is die wynstok en julle is die lote. Met ander woorde, die Here het ons nodig, want geen wynstok sonder lote is in staat om druiwe te dra nie. Deur ons getuienis sal ons nie slegs bewys lewer van die egtheid van ons lewe in hom nie, maar ons sal ook ons Vader wat in die hemele is verheerlik en ander tot 'n seën wees. Ons moet ook getuig, omdat sy liefde ons hele lewe en wese deurdring. Dit vervul ons, omdat die plig ons nie net omdat die plig ons opgelê is nie, maar omdat die liefde van die Here so borrelend in ons harte is. Wanneer 'n mens die Vader se hart bestudeer, dan sien 'n mens wie hy werklik is en hoe sy liefde werklik is, en dit dring ons, want God is net liefde. Hy gee nie net liefde nie, hy is in persoon, is hy liefde. 2 Korintiërs 5 vers 14 sê, want die liefde dring ons. Dring die liefde u nog vandag, geliefdes. As dit nie so is nie, gaan kyk na uself, waar kom u kort aan daai liefde? Gaan bestudeer die Vader se hart, dat daai liefde weer kan posvat in jou hart. As die lentesap stoot, moet die bome noodwendig begin bloei en vrugte dra. Net so, as sy krag in ons werk, moet sy aanwesigheid in ons tot openbaring kom. Dit kan nie anderster nie, dit moet uitvloei. Die mense moet dit sien in ons oë en in ons hele bestaan.
Dit moet uit ons mond uitvloei. Jesus sê self, wat uit die oorvloed van die hart praat die mond. Die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn, en die slegte mens bring uit die slegte skat slegte dinge tevoorskyn. Ons eie geestelike groei gaan ook gepaard met getuig. Dink maar aan die dooie see. Hy het sy naam gekruis, juis deur die feit dat hy net 'n invloed het. Hy het geen uitvloei nie, dus ontvang hy net die hele tyd. Daar word gereeld deur middel van sy stroompies mineraalwater in die dooie see gestort, en die voortdurende verdampingsproses maak dat die water baie digter is as gewone seewater, en geen vorm van lewe kan in die dooie see wees nie. So is die Christen wat net ontvang en nie weer uitdra nie en getuig nie. Jy gaan self dood. En ons kan regtig, as ons by 'n erediens was en ons het iets ontvang, gaan uit en gaan vertel die mense daarvan, gaan vertel die mense van die evangelie van Christus. Die wêreld daar buite wil nog steeds vir Jesus so graag sien, soos die Grieke van ouds in Johannes 12. En die plek waar hulle vir Jesus graag wil sien, is presies in u en in my lewe. Jesus het bewoog geraak, toe die Grieke op die vooraan van sy kruisiging met verlangende harte om hom gesoek het. Hy kon nie in die wêreld, hy kon nie langer vertoef om homself aan hierdie harte tuis te bring nie, maar hy maak staat op sy disippels deur die eeue heen, en hulle en so ook ons. Nou is ons sy hande en sy voete, geliefdes. Ons moet uitgaan en gaan vertel van hom. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek ook vir julle. Dan kom ons by die vraag van wie of waarvan moet ons getuig? Julle sal my getuie wees. Ons getuienis moet alleenlik draai om die Here, onse God. Niks van onsself en ons goeie werke nie. Hy moet meer word en ons minder. Ons al hoe kleiner. Ons moet absoluut op die agtergrond wees en hy moet groot gemaak word. My getuienis moenie gaan oor wat Jesus Christus vir my gedoen en beteken het, dat ek hom van naby kon geleer ken het. Dit is waaroor my getuienis moet gaan, dat hy 'n werklikheid, Jesus is 'n werklikheid vir my en wat hy in my lewe kom doen het en beteken het. Ons moet soos Job kan getuig, volgens hoor sê het ek van u gehoor, maar nou het my oog u gesien. Aan 'n medepelgrim behoort ons te kan sê, soos die Samaritane aan die vrou van Sigar, ons glo nie meer op grond wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van hierdie wêreld is. Soos Petrus en die apostels moet ons ook kan getuig dat dit vir ons onmoontlik is om stil te bly oor al die dinge wat ons gesien en gehoor het. Het Jesus al vir u 'n werklikheid geword? Indien wel, sal u nie kan en wil hom verborge hou in u lewe nie. Dan moet ons ook onthou wat Jesus gesê het. In Matteus 10 vers 32. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemele is. Is dit nie pragtig? Ook het hy verklaar in Lukas, want elkeen wat hom skaam vir my en my woorde vir hom, sal die Seun van die mens hom skaam, wanneer hy kom in heerlikheid en die van die Vader en van die heilige engele. Nou soos Paulus moet elkeen van ons met vrymoedigheid kan verklaar, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag tot redding vir elkeen wat glo. Dit moet in ons harte vaslaan. Ons teksvers sê verder, julle moet my getuie wees, deur ons lewenswyse en ook deur ons lippe. Die Here het Vrydag aand vir ons gesê, gaan kyk na julle woorde, wat praat julle? Het julle nog 'n krenkende woord? Ons moet die Here uitdra deur ons woorde en in ons dade, in ons daaglikse handel en ons wandel. Iemand het eendag vir 'n prediker se seun gevra, wie is die grootste prediker? En hy het geantwoord, my ma.
En dit is so reg. Baie ma's lewe 'n voorbeeld vir hulle kinders en dit is die grootste betekenis, getuienis. Dit beteken baie keer meer as teologiese kennis. Daardeur kry die lewende getuie baie meer groter geleentheid om te getuig as die sprekende getuie. Dan kom die laaste vraag, waar moet ons getuig? Julle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea en Samaria tot aan die uiterstes van die aarde. Ons kyk eers na Jerusalem. Waar is Jerusalem? Dit beteken daar waar die mense om ons is wat ons ken. Dit is ons eie huis, ons familie, ons gemeente. Mens kan sê Jerusalem is die plek waar jy aanbid. Dit is daar, dit is in die eredienste, dit is by die bidure, dit is daar wat ons sy naam moet uitdra, wat ons van sy goedheid moet praat. En dan Judea, waar is Judea? Dit dui op diegene buite ons geloofs- en gesinskringe. Met ander woorde, Judea is die vreemdeling op die straat. Ek wil daarso net ietsie sê. Eendag het my ma, was sy redelik ontsteld oor iets en sy het in die dorp ingegaan en niemand het geweet daarvan nie en iemand het by haar gestop en gesê, mevrou, kan ek gou vir jou bid? Vir haar was daai persoon 'n vreemdeling, maar die impak wat dit gemaak het, was geweldig. So kan ons ook in Judea op die strate gaan en net neerbuk vir iemand bid en net vir iemand sê, weet jy, Jesus het jou lief. Dra net die evangelie boodskap van Christus uit. Dan kom ons by Samaria. Nou Samaria is nie so maklik nie. Samaria is diegene wat anders as ons dink, 'n ander kultuur of 'n ander siening het as ons, 'n ander geloofsoortuiging. Of is ons soos Johannes en Jakobus, seuns en dogters van die donder, wat vuur van die hemel wil afbid op hierdie mense, omdat hulle nie glo soos ons glo nie. Hierdie getuienis is nie so maklik nie. Dis nie maklik om sommer na 'n moslim man of vrou toe te loop, of miskien 'n hindoe, of iemand wat heeltemal anderster glo as jy nie. Maar as die Heilige Gees oor jou kom, sal jy die regte woorde hê om te spreek, want dit is wat die Here beloof en dit is wat die Here van ons verwag, om in Samaria ook te gaan om sy naam uit te dra. Nie net aan diegene wat ons dink gered sal word nie, maar en dan kom dit ook die uiterstes van die aarde. As die krag van sy Gees ten volle en vrylik in ons werk, dan sal ons vir hom getuig en ons sal sy naam uitdra in die spilonk soos koning Dawid en in die tronk soos Paulus en Silas. En dan is daar 'n skrifgie wat sê van 2 Konings 5 sê, in die kombuis sal ek sy naam uitdra. En ook wanneer ek op pad is in Handelinge 8 vers 26, in die kerk en in sy werk. Ek sal oral sy naam wil verkondig, want hy's in my, hy lewe in my en sy liefde straal deur my. Ek sal nie anders kan as om hom te verheerlik waar ek ook al gaan nie. Nou onlangs het ek 'n storie gelees van 2 sakemanne. Die een is 'n kerkganger en die ander een is nie. En hulle het vir jare saam in 'n bus gery na die werk toe. En op 'n dag het die kerklose man op sterwe gelê. En sy vrou is baie ontsteld en sy sê vir hom, maar moet ek nie hierdie kerkman roep om vir jou te bid en om oor geestelike dinge te praat nie? Nee, sê hy, vrou, ek het vir jare saam met hierdie man gery, en as daar iets ingesteek het in godsdiens en in geloofsake, dan sou hy mos lankal al met my gepraat het. So dis steek daar niks daarin nie. Het sal nie help jy gaan roep hom nie. Is dit nie geweldig nie? Hoeveel keer is dit met ons so? Het ons te doen met mense vir jare, maar hulle weet nie van Jesus nie. Jy het hulle nog nooit van Jesus vertel nie. En so is hierdie man die ewigheid in sonder Jesus. Hy het vir jare kans gehad om Jesus vir hierdie man te bring en sy kans was verby. Kan ons nie na ons eie lewe kyk, broers en susters, en beter doen as hierdie man?
Daar is 'n verlore gaande wêreld daar buite. Hy's stikkend. Die wêreld buite is stikkend. Hulle soek na liefde, hulle soek na aanvaarding en by dit alles soek hulle na die waarheid. Hulle soek na waarheid. En daar is soveel geleenthede wat ons kan kry op 'n dag om te gaan getuig. Nooi u vriende, getuig vir u vriende, u familie, u kollegas, oral waar jy kom, vertel van die Here se goedheid en van die evangelie boodskap, dat hy gesterf het, hy het opgestaan en hy het ons as mens oneindig lief. En dan nooi u vriende, familie, die bure, kollegas, nooi hulle saam na die eredienste toe, dat hulle kan ook ervaar en kan smaak en kan sien dat die Here goed is. En ons sê dit nie om getalle vol te maak nie, maar om die koninkryk van God uit te brei. Laat ons daarom Christus se woorde ter harte neem. Julle sal my getuie wees in Jerusalem, sowel as die hele Judea, Samaria, tot aan die uiterste van die aarde. Ek het nou die dag gehoor van 'n dokter waar hy praktiseer, as die mense by hom kom, dan bid hy eers. Hy vat hulle hande en hy bid, want hy besef sy afhanklikheid van die Here. Hy kan nie net 'n diagnose maak, as die Here hom nie help nie, dan kan hy dit nie doen nie. En so dra hy ook weer die evangelie boodskap uit. Dit is vir my pragtig, en ek het nou onlangs het ek 'n besoekie by dierbare Christa Lambrecht gemaak, en sy vertel vir my, sy's betrokke by 'n nasorgsentrum, en sy sê, al die kindertjies wat by haar is, het al hulle harte vir Jesus gegee. 'n Ware ambassadeur vir Christus. Daar waar sy in haar omgewing is, tussen die kinders, bring sy Jesus vir die kinders. Dit was vir my so pragtig. En ek wil u elkeen vanmôre bid ek, dat die Here u elkeen sal seën met boldness en vrymoedigheid, om hierdie week uit te gaan, en sy naam te gaan verkondig, soos die liedjie sê, gaan vertel dat Jesus leef, gaan vertel die wonderdade wat hy gedoen het, tell the world that Jesus saved. Daar is 'n dringendheid in my hart, want die tyd is so kort, en daar's soveel mense wat regtig die Here nodig het, en hy het ons, as sy kinders het hy nodig, sy ambassadeurs, om uit te gaan en sy naam te gaan verkondig. Prys die Here, die Here seën u.